spreek. Hallo, Matjoen. Ouwe en Twan Easy, kijk eens hoe ik wil toe die Mira de jylle klaargebouw. Ja, yes, Boeda Joes, maar ek sien, sy het die skoene wat ons nodig het. Ja, bo maas, ek kan kijk so safety boots dat ek by Buco Hardware gekoop het. Hulle sê skoene wat ander jou liewe, kijk vir Cinderella. Wat as nog al nie? Dat kan met een bril padda, soos jy ook gebeur. Maar vertel my van Buco Hardware. Ntwana, jy moet jou self sien, daar by Buco Hardware in Brits verkoop hulle van skoene tot make-up. Ek gaan vir die motjie spoil en vir haar bietjie make-up op. Asseblief, van die motjie lyk soos geen wat op pad is, maar nooit veel vallie. Jy. Wil jy nou weet van Buco Hardware in Brits of nie? Ja, Boeda Jules. Nou ja, maar kyk hier so, by die make-up verkoop hulle van die onderlaag tot die final coat. Hulle het cement, DIY goeders, hulle het glats, a garden center en a coffee shop. Die mense daar by Buco Hardware in Brits doen vir jou alles, mix verf, tot even so eie flavors. Fancy? Jy moet hulle uitcheck, maasekant. Hulle gaat nog lekker babens die by die einde van my het en nog als lekker giveaway soek. Buco Brits voorsien bouwmateriaal aardeware as ook DIY producte. Hulle het selfs make-up van onderlaag tot final coat, a garden center en coffee shop waar jy jou self kan geniet terwyl jy jou inkope doen. Kyk uit vir Buco Brits se bargains wat hulle einde Mei gaan hê met baie giveaways waar jy moontlik van kan kry. Doen dit jouself met Buco Brits. Laat jy my eers wil my kot jaloers maak. Asop, met wie? Met iemand wat ek met my lanker aan kateken.